Hallo maatjies, ons gaan nou 'n Afrikaanse storie lees. Gouelokkies en die drie bere. Hierdie pap is baie lekker. Die drie bere maak pap. Kom ons gaan stap 'n entjie terwyl die pap afkoel. Die pap is baie warm. Papa beer het nie maatjies nie. Ek wens ek het 'n maatjie gehad. Ag, sjoe. Arme papa beer. Gouelokkies sien hulle huisie. Ek is so honger. Ek ruik lekker kos. Hierdie pap is te koud. Daardie pap is te warm. Au! Hierdie pap is net reg. Toe raak Gouelokkies baie wak. Hierdie bed is te hard. Hierdie bed is te sag. Daardie bed is net reg. Sy raak aan die slaap. Toe die drie bere by die huis aankom, sien hulle dat iemand in die huis ingebraak het. Wie het van my pap geëet? Sê papa beer. Wie het van my pap geëet? Sê mama beer. Wie het my pap geëet? My pap is alles op, sê papa beer. Toe huil hy. Wee, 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 wee. Toe die drie bere by die beddens kom, sien hulle dat iemand in hulle bed lê. Wie het in my bed geslaap? Sê mama beer. Wie het in my bed geslaap? Sê papa beer. En daar is sy. Hulle sien Gouelokkies. Gouelokkies word wakker en sy is vreeslik bang. Baba beer is nou gelukkig. Hy het 'n nuwe maatjie. Kindertjies, weet julle wie sy maatjie is? Ja, dis Gouelokkies. Jy is my beste maatjie. Die einde. Tata maatjies.